ingeskakel in die program Mense en ons stories. My naam is Natasha Fick en dis my weer eens 'n absolute voorreg om vandag in jou geselskap te kan wees. Nou vandag het ek die voorreg om vir Olivia Dawood hier in die ateljee saam met my te kan hê waar sy haar storie met ons gaan kom deel. Hallo Olivia, hoe gaan dit saam met jou? En dit is so goed om jou vandag hier te hê. Ja, Natasha, baie goed. Ons 'n groot voorreg en 'n eer vir my om vandag hier te wees. Ek hoop dat wat ons vandag hier gaan doen, gaan mense vrymaak in die naam van die Here groot maak. Amen. Dit is my mandaat. Amen. Nou Olivia Dawood, vertel vir ons 'n bietjie en vertel ook vir die kykers, wie is Olivia Dawood? Okay. As ek nou by my kinderjare moet begin, ek is die middelkind van 5 kinders. Ek het in 'n huis groot geraak, gewoon soos enige ander kind. Ek het niks kort gekom nie. My ma het gewerk, maar my pa was by die huis. So, my pa het toe besluit, omdat hy nie wil werk, gaan hy nou begin 'n drank verkoop. So ons het nou, soos hulle in Mitchellsplein sê, ons het die jaat gehad, né? En op die jaat het ek baie dinge gesien. Baie dinge wat 'n kind ook nie moet sien nie. Maar dis so dinge wat my in die lewe bietjie meer wyser kom maak. En voor ek skool toe gaan het ek my ouer broers het al reeds skool gegaan, so ek was maar met my pa. Daar was mos nou nie crash daar nie. So ek het nou beginne my pa help met die dinge doen wat hy moet doen deur die dag. En by die tyd toe ek skool toe gaan, toe die onderwyser moes nou soos destyds gesê het op A, het hulle mos vir ons geleer om te tel, soos het getel van 1 tot 10. En die juffrou was altyd verbaas omdat ek van 10, 11, 12 gesê het. En die juffrou het altyd gewonder, maar min het sy geweet, ek het baie goeie training, paar jaar vroeër gehad, dat ek moet geweet het, daar moet 12 bottels in die krak kom. So vir my was het 10, 11, 12, dan moet 12 wees, en as dat nie 12 is my pa baie kwaad, iets is fout. So ja, en ek het 'n baie goeie wiskundige skill gedevelop, omdat ek kon tel, ek kon lees, ek kon die verskil tussen goed te ken. So akademies het ek baie goed gedoen op skool. Ek het die sport gedoen nie, want akademies was vir my 'n passie. Ek het altyd gesê, soos ek die mense gesien het, wat gedrink het op die jaat, as hulle dronk daar het ek altyd gesê, ek wil nie dit hê vir myself nie. Ek gaan iets beter bekom as die. En soos die jare aangegaan het ek bietjie stout geraak, en ek het toe gesien dat die dinge wat om my aangaan het, met toe begin intrek, van toe lyk dit toe baie lekker vir my. En ek vergeet dat ek 'n droom het. Wat die een ding wat ek weet is, dat 'n droom sterf nie. 'n droom sterf nie. Hy bly by jou. Jy kan hom miskien 'n bietjie agter sit, maar hy sal weer opkom in 'n tyd wanneer jy so laag is, wanneer jy voel jy's waardig van niks, dan staan hy droom in jou op, né? En as net die moment wanneer jy dit besoek en deurdruk en jy wil dit bekom, is die wat die Here dan 'n weg vir jou maak. En veral Olivia, as die Here daai droom in jou hart gesit het, dan gaan daai droom nooit weg nie. Ja, en so toe in my tienerjare het ons nou begin soos nightclubs en begin eksperimenteer met alle verskillende dinge, en daai het my ingetrek. Ek het gedink ek is on top of it, maar ek het myself begin verloor. En so toe ek klaar maak met skool, gaan registreer ek my by CPUT, maar omdat ek so ingetrek was deur die dinge van die wêreld, het ek besluit, niemand, hy is vervelig, wie lus nou nog vir 'n boek en 'n pen, want ek is nou op die dansbaan en dit gaan goed, en dinge lyk vir my so belovend, van ek is voorkykie van die baan, mense wil net in my geselskap wees, maar daar kom 'n dag wat dit tot op 'n einde kom, né? En ek bevind myself op die ouderdom van 20 word ek swanger met my eerste seun, en ek werk ek by Edgars, en ek sien, nee man, die leefstyl van party en die kind onderhou, die geld, jy gaan dit nooit maak, my skat. En ek besluit toe my kind 1 jaar oud is, besluit ek gaan nou terug CPUT toe, van 1998, is dit nou al 2003, en ek gaan terug CPUT toe, en ek gaan vol op my aansoek, en hulle sê vir my, nee, jou aansoek was suksesvol, ons wag nog die hele tyd, wanneer kom jy, en ek begin toe 2003, maar ek vergeet dat ek die aansoek gedoen het vir my finansies, en ek gaan toe klas toe, en ek kom leer toe in die klas, dat daar is 'n gedeelte wat ek materiale moet koop, en dis kontant, en dan is daar instrumente wat ek gaan gebruik, wat ook kontant moet wees, en dan sal Nesvas net
jou studiegeld betaal, soos jou tutoring geld en whatever. En toe tref het my, maar ek het nie voorsorgmaatreëls gemaak vir die dinge nie. En ek is al 21, ek kan nie teruggaan na my ouers toe nie, om vir hulle te vra nie, en toe lyk het vir my, nee, die is 'n donkerte, hier gaan niks hier vandaan afkom nie. En wat ek toe besluit is, toe ek eers in die klas is, vind ek toe al die dinge uit, en ek het toe iemand gehad wat gesê het, okay, hulle sal vir my help, hulle gaan vir my probeer geld by mekaar, maar kyk 2003 om vir iemand te vra vir sê R15.000, dit was baie geld, en niemand gaan dit vir jou net so gee nie. En ook vir die persoon wat ek was, het mense miskien nie die vertroue gehad dat ek gaan deurdruk, van ek is nou hier, dan is ek daar, en is gaan net woes. En ek besluit toe, nee, ek gaan, en ek kom in die klas en ek sit daar, en ons het destyds, het ons so wat, die labcoat het ons gedra, nie, en ek het hier 'n labcoat gehad, en omdat ek by Edgars gewerk het, ek moes nou die rekening gehad, en ek koop vir my 'n wit t-shirt, nie, en die t-shirt het ek elke dag gedra, maar dit was ook nie goed genoeg, nie, want ons het met gas gewerk, en met vlamme so, we needed to have the protective way. Nou is dit die instrumente, die materiaal gehad en die labcoat wat ek het niks gehad nie. En al wat ek het op my naam is 'n SASSA kaartjie. En daardie jare het SASSA vir die mammies gegee R180. En ek het elke maand het ek die geld gevat van my kind, dan het ek vir my die buskaartjie gekoop. So toe ons nou die eerste kwartaal na die einde toe trek, toe ons by die eksamen kom, roep die hoof vir my in en hy vra vir my, wanneer gaan jy jou instrumente koop, en jy bly bietjie van dit, bietjie van dat, vra by die ander studente, en ons kan nie dit toelaat nie, jy sal nou jou eie goede moet kry, want as jy eksamen kom, mag julle nie praat met mekaar nie, en paniek kom af oor my, en ek vra vir myself, wat gaan jy nou maak? En jy moet onthou, ek is nie by die Here, ek weet nie om te bid nie, ek weet nie wat om te vra nie, ek voel net, die moet nou in my eie krag gebeur, en ek raak so af, maar daar is iets wat my elke keer sê, gaan net weer terug, en die uit so die, dan roep hy vir my in, dan sê vir my, wil jy nie maar volgende jaar terugkom nie, sit die jaar terug, jy is deel van die klas, sort jou finansies uit, en dan kom jy weer terug, en ek sê vir myself, nee, dis nou maak of breek, of ek gaan dit nou doen, of ek gaan dit nooit doen nie, en ek sê toe vir hom, my buskaartjie is nou Woensdag, dit maak Vrydag klaar, as jy my net sal toelaat om die buskaartjie ten minste klaar te ry, van dan mors ek nou nie die geld nie, dan sal ek nie weer terugkom. Lou en behold, maandag toe koop ek vir my weer 'n ander kaartjie, maar toe kos het nou vir my om 'n bietjie weg te steek vir maar hy wou my nie in die klas hê nie, maar die Here stel dit so, dat die mense wat om my sit, hulle harte was so goed, dat hulle sommer nou van hulle goede vir my begin leen het, en vir my gesê, kyk Olivia, ek gebruik nie nou die nie, maar jy kan kyk wat jy daarmee kan maak. En so het ek my eie instrumente begin omskep, dat ek tot vandag toe nog steeds net met die instrumente so kan werk. En toe dan die einde van die jaar kom, toe slaag ek. En ek gaan oor na my tweede jaar toe. En nou het ek nog steeds nie instrumente nie. Maar wat gebeur het, dat my ook gehelp het met die materiale geld is, omdat ons moes in die hart van Mitchellsplein is, en baie mense het ons kindstande daar, het ek so maar besluit, Auntie, kan ek die Auntie se tande regmaak, of kan ek die Auntie se tande net polish nie, dat die Auntie meer 10 of 15 rand, net dat ek kon geld opbou. En so het mense nou al begin hoor, nee, julle kan vir haar vra, en so het ek my materiale gekoop, en dit het gemaak dat ek nou kan in my tweede jaar oorgaan, maar omdat ek so 'n grapjas in die klas was, toe ek nou slaag na tweede jaar toe, die ouens wat my gehelp het, wat om my gesit het, nie een van hulle het geslaag nie. En ek staan toe in die tweede jaar klas, maar daar is 'n muur wat ons skei, wat die boonste gedeelte is glas, en ek staan in die tweede jaar klas, en ek kyk toe na hulle toe deur die glas, en ek lag vir hulle, want ek dink, julle het nou lekker vir my gehelp, en hier stryf julle almal nou, en ek is in die tweede jaar klas, en daar sit hulle, en ek dink toe, dit is baie snaaks, maar toe die professor nou vir ons roep om te kom sit, toe ek omdraai, toe besef ek, nee, maar mama,
jy het Nou sê niemand jy hier wat jou nou gaan help nie, want hier lag niemand nou meer met jou nie, Ja. en daar sit jou maatjies, en jy mag nie nou oorgaan na die Ja. ander klas toe nie. Ja. En ek sit daar en ek vra vir myself, wat gaan jy nou man? Maar nou is jy in die knip, van hier kom die hoof alweer, want hy wil Ja. alweer weet, wat gaan jy hierdie jaar man? Ja. Ga jy nou weer, en hy het my genoem 'n louf. Jo, het was seer, Was het nie was lekker seer, nie, het was ja. nie lekker nie, maar ek het die deursettings vanmorgen gehad, en ek wil vandag vir iemand sê, pursue your dreams, Ja. druk deur, het gaan nie maklik wees nie, niks is veronderstel om maklik te wees nie, maar jy moet deurdruk, terwille van jou familie, terwille van jou kinders, Ja. net om vir mense daar buite te wys, jy het dit in jou, Ja. verstaan? Want net die droom in jou hart en wat Ja. jy die hart gehad vir wat jy wil doen. Ja, so wat, en wat toe gebeur is, een van die seuns se ma is 'n hoof by 'n skool en hy het net 1 punt gekort en sy ma vra toe of hy kan oorskryf en hulle toelaat toe vir hom en hy slaag toe en nou is hy nou weer in my Ja. klas en hier het nog weer iemand wat nou vir my hulle Ja. goedjies kan leer en ek en hy sit toe langs mekaar Ja. en ek weet omdat hy bietjie swaarder het, help ek vir hom Ja. en dit het ook vir my gehelp om my skills te verbeter in die klas want ek het dubbel die werk gedoen. En aan die einde van die 2de jaar slaag ek toe weer. Maar let wel, ek het nou nog nie geld Ja. vir instrumente nie, maar dit was sê about 12,5 tot Sure. 13,000 Sure. rand en dit moet kontant Sure. en jy kon ook nie die goed een koop nie, Ja. want dit was 'n package. Ja. You had to take it just like that. En toe ek nou in my 3de jaar kom, het die mannetjie nou weer gedryf. Sure. En hier sit ek Sure. nou in my 3de jaar en ek dink toe wat nou? En die hoof is op my keus soos niemand tevore nie. En hy voel toe nee man, ek het nou al vir jou al van 1ste jaar, 2de jaar is nou al jou 3de jaar wat ek jou nou weggejaag het. Maar jy kom net weer terug. Ja. So ek gaan nou iemand hoor haal en hy gaan roep die vice-chancellor in en hy vra die vice-chancellor wat moet hy maak met my, want dit is teen die wette van die universiteit. En dit is een van die requirements dat die studente elkeen hulle eie hulle goedjies moet hê. En toe die vice-chancellor kom, vra hy vir my maar, hoekom is jy so lank hier? En ek sê vir hom, want ek wil hier wees. Ja. Ek sien 'n toekoms vir my en 'n toekoms vir my kind, want kyk, in daardie tyd toe ek dinge tussen my en die kind se pa ook meer uitgewerk het. Toe ek nou heeltemal alleen, ja. verstaan? En ek verduidelik toe vir my en hy vra vir my nou, hoe het jy gekom elke dag? Ek sê vir my nee, omdat ek op die SASSA payroll is. Ja. Het die staat vir my daar R180 elke maand gegee. En ek het maar daai gebruik vir my buskaartjie, dat ek net tot ten minste tot by die klas kan kom. Verder het ek maar net gekyk waar ek iets kan kry. En hy sit daar en ek sê vir myself, as vandag is tickets met hulle. en kyk as nou is om en by my maand, nee, en van my tot November, dan qualify ek, dan graduate ek, dan gaan werk, dan sê ek klaar was, maar jylle, en ek dink, vandag Olivia, Vandag is het klaar, ja. Vandag is nie jou dag, jy het nou vir 2,5 jaar lekker deurgekom, maar hier het die plak nou vir jou uitgetrek, en ek staan daar, en ek begin op bewe, en is nou die groot boardroom, en hulle is aan die kant van die tafel, en ek aan die kant, en hulle elke een verduidelik nou hulle storie, en som praat in my guns, en som voel, nee, maar dit maak dat die ander studente bietjie sukkel, want ek hou die klas agter, elkeen het hulle eie verskoning, en ek staan daar, en ek kan voel, my knieë gaan nou onder my uit, gaan skuif hier, en toe ek vir die vice-chancellor verduidelik hoekom ek daar is, en ek sê vir hom, verstaan hy toe vir my, en hy sê vir my, ons staan nou hier voor 'n besluit, Olivia. Ek sê vir jou wat, hy sit 'n koevert op die tafel neer, en hy sê vir my, hier's 'n cheque vir jou, van R15,000. Gaan koop al jou instrumente en jou materiale wat jy moet keer, en vat die klein geld, en vat die klein mannetjie van jou, dan vat jy vir McDonald's, so dan koop jy vir hom 'n burger. Want hy het nou vir jou deurgedra tot hier so ver. En dit vir my was 'n oomblik wat gelyk het, Here, dankie. En tog, in daai tyd, moet ek vir julle sê, ek was nie gered nie.
I didn't have God, Ja. but He had me. Amen. Hy sê voor ek jou gevorm het in Ja. jou moederskoot, Ja. het ek jou geken. Ja. En dis wat ek vir die mense daar buite wil sê, dat God has got you, man. Amen. Amen. Hy draai jou deur. Ja, dit gaan nie moeilik wees nie, maar jy sal moet deurdra. En die Here het dit so beskik toe ek nou my 3de jaar klaar maak, toe kon ek gaan werk. Maar omdat ek soveel moed geskep het in wat daai dag gebeur het, gaan ek oor en ek gaan kry sommer my graad die volgende jaar. En ek druk deur en ek man, die Here is goed en die Here het net daai liefde vir ons wat ons nie eens vir onsself het baie keer het. En hy waar ons dink, niemand dink iets van ons nie. God is God. Amen. Weet jy Olivia, ek luister nou na jou storie en wat jy nou vertel van die Vice Chancellor, praat ek reg nou? Ja. En wat by my opkom is die guns van die Here. Die guns van die Here was tydig so oor jou lewe gewees. Because he knew, die woord van die Here sê, I know the plans I have for you, to prosper you and not to harm you, to give you a hope, to give you a future and not to harm you. En dit is wat daai dag gebeur het, dat God het so 'n groot plan vir jou lewe gehad. En terwyl ek ook luister na jou storie, baie mammas, baie jong dogters sit in dieselfde geval wat jy ingesit het. Baie het nou al langs die pad uitgeval, baie het nou al opgegee langs die pad. Gedink, ag ek het nou 'n kind, ek kan nie verder gaan studeer nie, maar jy het deurgedruk against all odds. Wat kan jy vandag vir daai dogter sê, daai jong mamma, daai jong vrou, miskien daai tienerdogter wat op skool is vandag, wat swanger geraak het en wat gesê het, ag my drome is nou aan skerwe, my drome is nou daarmee heen, ek kan dit nie vervul nie. Wat kan jy vandag vir daai enetjie sê? Ja, Natasha, vir dametjies soos daai wil ek sê, eerstens jy moet onthou, as die Here dit goed gevind het, dat jy 'n mammie is, moet jy jouself ag as baie gelukkig. As baie vroumense daar buite wat smag om 'n kind te hê. So 'n kind is nie 'n probleem vir jou nie. Dit is ook nie 'n struikelblok nie. En dit moet jou motivering wees om te wil verbeter. Maak nie saak jou omstandighede nie, maak ook nie saak hoe daai kind gevorm was nie. Die Here het hy in jou skoot gesit en hy gaan nie jou deurdra en dit moet jou motivering wees om te wil verbeter, dat jy vir daai kind kan wys, Mami het. En ek wil vir julle sê dat ek is 'n borsvoed mami. So my kind was 1 jaar oud toe ek gegaan het. So ek het van die klas af gekom, dan het ek nog gaan borsvoed. Ek het vir hom al die aandag gegee wat hy moet en ek het my studies. So dit is nie onmoontlik nie. Die Here gaan nou wegmaak. Jy moet jouself net beskikbaar stel en God sal die res doen. So moet jy dit vir jou afsit nie. Dit maak nie saak wat mense van jou sê nie. Vandag het ek 3 kinders en met al 3 my kinders gaan ek vir julle sê, het ek elke keer gestudeer. Ek het met elke een het ek 'n pad gestap waar ek vir myself sê, ek het nou 1 kind, toe gaan doen ek dit, toe ek my 2de kind, toe sê ek vir myself, nee, nou gaan ons sê, kan deurkom met hierdie geld, ek gaan studeer verder, en met die 3de kind het ek weer verder gaan studeer, en vandag is ek weer nog steeds 'n student, ek is tans 'n 2de jaar student by Evika, en ek is al 'n goeie ouderdom. So jy gee nie op jou drome nie, dit is jou woord wat jy vandag vir ons jong mense wil sê, ook nie net jong mense nie, mense van ons ouderdom, wat nog miskien hulle drome wil bereik, dat is nie 'n ouderdom geheg nie. Daar is nie 'n tyd geheg aan wat jy wil bekom nie. Doen dit vir jouself, doen dit vir jou kinders. Toelaat dat God afsou met jou. Dat die Here kan deurkom, dat die Here kan wys, hy bly nog gister, vandag en môre dieselfde Here. As hy dit vir my kon gedoen het, kan hy dit vir jou doen. Ek het die volste vertroue in my God. Hy sê hy sal ons nooit begewe nie en hy sal ons nooit verlaat nie. Hy maak 'n weg. Jy moet net jouself beskikbaar stel, dan sal die Here die res doen. Amen, baie dankie op daai noot. So ons soek totsiens, baie dankie Olivia, dit was nou deel 1, en volgende week is dit deel 2, dan gaan Olivia 'n tweede gedeelte van haar lewensverhaal vertel, en wat die woorde by my opgekom het is, dat Janita Du Plessis sing 'n lied wat sê, dit maak nie saak hoeveel keer jy val nie, maar dis hoeveel keer jy opstaan. Van my Natasha, ek mag jy 'n geseënde dag hê, tot volgende week. Dit was dan nou Mense en Hul Stories.